Baie keer kom ons agter maar die lewe is nie altyd soos ons wil hê dit moet wees nie. En ons almal sit maar elke dag met ons bekommernis. Ek gaan nou weer deur 'n ding wat 'n ou bekommerd is oor baie dinge, want dit is Desember en volgende jaar en jy het kinders wat moet begin studeer en 'n ou is nogal in 'n, ek wil in Engels sê, state of anxiety as jy net aan party goed dink. En ek word vanmôre met die gedagte wakker, dis uitgesort. Jou bekommernis is uitgesort. Presies die woord "uitgesort" is in my gedagtes. En ek gaan vat die Bybel en ek begin 'n bietjie lees en ek lees Matteus 6 vers 34 wat sê: "Moet julle dus nie bekommerd wees oor môre nie, want môre sal vir homself sorg." En dan lees ek ook 1 Petrus 5 vers 7: "Gooi al julle bekommernisse op hom, omdat hy vir julle sal sorg." Met ander woorde, hierdie goed waaroor ons bekommerd is, God sal daarvoor sorg. Ons moet dit maar net oorgee. En baie keer is dit maar baie moeilik. En ek sit met myself en dink, maar hoe gaan ek wegkom van hierdie bekommernis af? Hoe gaan hierdie anxiety van my af weggaan? Ons weet wat sê Filippense 4 vers 5 en 6. En Psalm 34 vers 4 gee vir my die antwoord: "Ek het die Here gesoek en hy het my beantwoord en my uit al my vrees bevry." Hier is die ding. As ons na die Here soek, gaan hy ons vrees en ons angs wegneem. En daai vrede wat ons ontvang, gaan gepaard met die wete dat God is alreeds daar. God wag vir ons in môre. Hy's reeds daar. Ons het nie nodig om ons hele klemverskywing van bekommernis af weg te vat en na soek die Here, loof en prys die Here, want hy is alreeds daar. En dit is baie keer moeiliker om dit te sê as om dit te doen. Maar ek wil vir julle los met twee teksverse. Jesaja 41 vers 10: "Moet jy nie vrees nie, want ek is met jou. Moenie angstig wees nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ja, ek help jou. Ja, ek ondersteun jou met my regterhand van geregtigheid." En God is ons toevlug en sterkte, 'n baie teenwoordige hulp in benoudheid. Psalm 46 vers 1. So ek wil vanmôre vir jou sê, ontspan. Dis uitgesort. God is alreeds daar. Hemelse Vader, ons sê vir U dankie dat ons ons vertroue volkome in U kan sit. Dankie dat U partykeer net na ons toe kom en vir ons net 'n bietjie die versekering gee dat ons nie hoef bekommerd te wees nie. Laat ons maar partykeer net moet vertrou en terugstaan en U loof en prys, laat U kan doen wat U wil in ons lewens. En ons dankie vir die genade en die vrede en die vreugde wat nou in ons harte posvat, in Jesus se naam. Amen.